Oi, raro. Ok, mooi. Hier. Oké, hier heb Ja. Hierso is dan nie. Ja, Hoor meneer. Yes! Vandaag. Yes. Yes. Go on! Go on! Of course! Lekker Luan! Lekker Lukie! Lekker mannen! Jongens, 56, 56! 56 quick. Mannen maak magic! Sorry, ik kan lang. Ja, je mooi! Maak magic! Mooi Luan! Ja, op spoed! Hier, lekker is mooi! Hij is uitstekend! Daar! Gisteren is mooi. Dat was recht geweest. Lekker vis! Boys, heb je jullie? Cheers! Ik ben om een paar. Je hebt niet dit, wat is dat? Dit is daai kort maar harde van Jacob. Die uit is al gaan raak. Ek hoor van. Iemand was niet achterlijk. Lekker Luan. Mooi Luan. Yes! Saam met hom, Sean, saam met hom! Royo. Oh, strafskop. Draai al mooi. Ja, liefde. Ja. Ja, je draait. Heb je het gezien van de 14 als van de ja, alles nog wel goed. Ik kan niet, ja, maar ik kan niet met. Net eerst hier twee keer. Magic. Drop net af. Wanneer maar loop je voor die camera. Halftydig gaan staan ons daai kant. Kom Luan, kom Luan, kom Luan! Kom af, Vee! Gebruik je net met de beste Yes, Wally! Gaan! Go Sean, go Luan! Go Wally! Chase him! Eet hom! Annabel kry daar. Dis uit. Dis uit. Ja. Dis wat pressure aan je. Kom man, 'n breek deur. Dankie man. Dankie vir die tyd en alles. Hy het gesien. Lekker ry hom. Ah! Je viel op de scoring. Die was niet. Nee.
Nou is guys so baie. Niks in die wêreld. Dis reg. As jy nog nooit eens gesien het. Hy's lekker sterk. Mooi man. Wat so? Ja. Dit hom. 10 minute. Kom Luan. Ja, dit bly is meer. Wat is hierdie kant? Ja, Hierdie wat se move is hierdie nie want nou is hy hierdie kant. Bring hom. Laat hy. Nou hy. Ah. die altyd. Ja, dit is seker. Hy sou gewerk het, manne. Lekker skram af vies. En ek het Wat ons vir die week willen maken? Nee, maar ek vandag met julle soos met Walter wees van die week terug. Ja, ek gaan julle moet ook nou baie. Ek gaan 'n ninja dag gooi. Wanneer? Johan moet gaan leer. Hierso. Watch. Hierso. Hier op 'n net voor die tyd vir hulle gesê. Hey, Hy roep hulle eers nader. Ons het die bal, wragtig. Wat Ons het die bal. Oh yes! Oh, dis die verkeerde ou. Ek gaan nou 3 bring. Daar's hy. Oh. Ons gaan terug na die voordeel toe daar. Oh my god, die voordeel vis. Wie is hy nou? Wie is hy? Ek sien of jy okay right is. Oh, So, julle kan nou net. hy sê dit. Ai, Joshua. ja, weet jy, die oorgetrap. Ja, daar staan hy. Daar staan voetbal. Daar is hy met die bal. Wie is dit nou? Ja, maar die Ai, Joshua. Liebenhof papa. Hy sê if jy aankom en hy sê daar staan hy met die hoed. Hy het nie hoed nie. Ja, mooi shit. Lekker vis. Nou gaan we nog maar goed. Dis offside, nee. Ja. Die game word baie. Ja. Ons sê dit nie momentum nie, maar dis 'n momentum van die halflyn stop. Ons moet nie spoor het. Nou weer, nou moet hy weer op. Yes, gaan nou, doen hy ding. Yes. Yes. Nou gaan ons skoor. Attie, hier gaan ons manne. Van manne. Ja! Hier gaan hy nou. Jy mooi. Jy kan nou nie stop nie ou. Niemand kan nou stop nie. Lekker vis. Lekker Luan. Kijk, Luan. Kom hy. Wait. Ons gaan sien. Daai nou. Hier. Ja. Kyk jy money ball. Dit is seker. Kom jy weer? Ons mense moet kyk. As jy kyk nie met hier en fik. Maar wat rustig. Luister, Oh, Kiki boykie. What a strike. Pragtige strike, hoor. Kom seuns, maak magic, kom.
Jy weet oor daar staan ek. Ek sien hom. Maar jy en hy nie saam reg moet speel teen mekaar. Ja. Baie voor by. Hy sê vir my hy sê hy het lekker reg moet speel. Ja nee. Vir Darius. Hoe met die ronde? Rooihoed. Flash! Stai. Gaan Joshua. Doan om aangeval. Come on, Kish! Dat jy net gaan gap. Ja. Come on. Oh! Hy het hom gevou. Hy het hom gevou. Yes. Hy het hom reg. Jy weer check op toe. Ja, hy wil nie by sy Yes. Wat vir hom? Vyf nou sien. Wat jy skoor jy het dit te fout doen. Kom Luan! Dit jy okay? Wat moet straks kyk? Dat sal dit weer ons doen. Nou so ga. Dis veel. Sien maar net. Daar is bietjie min. Gaan. Ons speel ons selfies, ons speel. Yes. Check hom. Hy was voor hom. Hy kan nie pas nie so. Tackle! Wat sy voete boys? Ja, maar jy net trek na die doellyn. En dis al wat ek net sien. Tackle hom weer. Ek het vorentoe Luan. Vat sy bene, ja, daar sy. Divan! Maar daai was nou. Dis wat vir my gewag het want dit sien nie skeieregter kyk vir hom. Shucks. Wanneer wat sê, Dit was seker maandag, ek begin nie maandag deur gaan en ons was droppers deur gaan, so maar maandag begin deur gaan. Ons is mos op plek. Ons het op plek, maar ons op plek. Net Pipe, moeder. So ons moet sien. Ek raak eintlik frustreerd. boys, let's go. Wat ja, City. Ja. Jy weet, sê my pa. Sê my pa. Kom hier. Dan kom ons daar aan. Gesels ons net. Sit ons op trein die hele dag. Big chance hier weer. Ek kan nie. Vat die bal. Go. Op die bal. Get hom nou. Hou. Hold die. Kom, Karel. Hy's er nog voor en toe. Mooi weer hem.
Groot skraan, boytjies! Ons gaan druk 3 daai 3 punte. Groot, ja. Jy sien dit. Maar wat ik aan daar is met ja, in 3 sorry, nee, dus ik moest hem vragen. Ja, maar wat ze kan echt rijden, hoe kan die? Jij moet staan nog spelen. Help hem! Hier kom, hier kom. Ja, neem maar de bal, kom maar. Nee, dat is de snelste plek waar je krijgt eigenlijk de bal niet. Daar ben ik eens goed. Tel hem op je druk om. Dat gaat voor hem staan. Saai. Dat gaat voor hem. Dat is wat ik zeg. Als jij kruisboek vangt, dan moet jij op spoed. Als je dat moet je brengt dan niet wat het jij kan niet van de bak maken of niet wel de bak laten. Ja. Yes. Right, my friend. Yes, exactly. Yeah. It's a big score, yeah. Yeah, wordt met dolfijn. Kom maar nou, maak magic. Kom eens uit die telbord aan kom. Oh ja. En dis grootseens. Dis grootseens. Hulle gel net nie. Right, maak magic. Let's go. Hij is een mooi skoppie. Dan moet je nog contact met hem. Get hem net aan. Get hem nou. Ja. Rivaan, speel! Go. Ghost! Ghost! Dat is een laat skoppie daar. Oh! Yes. Ruben, kijk voor die ghost! Dat is choppie. Ja. Ja, ik denk het is choppie. Kijk, het zijn niet zo over. Ik denk niet dat. Fruitchop. Skaapchop of hard? Zoals met je neus zien. Rasul! Zijn broer zouden precies. Hij lijkt me precies zo. Het is mooi vreemd om te zien speelbroer dat toch wel echt kort, maar lekker zelf. Ja. Go! Go in! Yes! Yes! Well done! Lekker bal! face! Als hij bal een keer recht heeft. Yes! Hij was amper zeer. Amper bal. Moet van een blauw. Kom Luan! Hoekom competeren jullie? Ja. Get hem aan. Zit er erbij? Had ik probleem misschien eens bij de 5 aan? Zijn kop gestaan. Gelukkig het denk ik. Kijk je lijn, check je lijn zien. En als je niet spending money in course Sket hem uit, James, sket hem uit! als je mooi werk met 10.000. Als jij het
Yes. Ja, oh. Jy speel teen self. Ja. Kom maar, weet het meer die bal. Ja, die bal was so solid en so. Hij moest zo aangegeven. Dan, ja, als hij hem ook net in de pocket gezet, dan kon ons magic maken. Wacht eens. Strammel af. Wat je loopt uit kwart van je dag. Loop uit kwart. Hy het geloop, dan staan hy weer. Wat het jy gegaan? En ek gesien so. Rustig, bly by. Nee, moenie indryf nie, bly by. Yes, cover uit. Allemaal. Ja, dat is mooi! Offside! Blaas om, man. Ja, hy is voordeel. Gaan hem, maak mensen. Yes! Zet op weg. Offload. Go! Ja! Dis reg my! Yes, as hy nie weer vir my kon gee. Ja, sy het hom vooruit gegee. Ja, maar dit is 'n ander keer. Hy is albei. Yes! Ja. Ver. Druk. Ja! Hier is hy 3 wat op is geword, hè? Ja, dit is geskore. Yes! Hy moet hom hê. Nog een. Nee, wind uit. Daar rond, wind uit. Dit is ongemaklik as Nee, ek praat met Julio gaan uit so. Hy kan rollen. Dis nou moet se erg nie. En ek Het is meer 'n frustrasie om mee hande in te ons laas jaar 'n bietjie daar na die Brooklyn beëindig toe dan na taal. Ja, hy sê sommige plekke dan gaan hy tot raai, maar hy sê sy probleem nou is hy seker Hy sit in ons kern en heel goed op die Yes, baan. swimming. Ek kyk so af Ja, van lyn. self uit. Yes, hy sê dis net Maar daar's 'n kagel daar en ek het nog Die cap, so warm en Addisie. Nee, hy Ons is laas jaar nog heel te gewees. Ons het nog kom as skoop te gewees. Anton, sê net af jy weer. Hulle firma lys dan met 'n fix spot hier. Nie 1 ja. Wat vol? Kiki. Jou strikes is mooi. Fix spot. O, Marlo. Dis ek Marlo. Ruben, aan die bal gaan Ruben. Gebruik jy hulle. Laat jy stopper jou so op daar. Hierdie uitdraak hier. Nou jy weet, let's go. Jy weet, op daai firma lys dan hulle 'n fix spot in die middel en dan follow ons. Ons mirror dan. Ja. Bietjie van daai water asseblief. Bedag. Wat gaan hierso? Wat sê van hierdie van? Wow. Luister hier. Nou bly lê. Nee, was ook nie reg nie. Hulle het nog geskop sonder die reg. Maar kom ons doen dit weer. Was baas man. Ons doen dit weer. Ou doen dit net weer. Doen dit net weer. Hy sal dit doen. Doen dit net weer. Kwadraat. Hy sê spies te swaai. Goulikie. Het jy gesien? You have a great run. Kom in uit. Asai. Gaan Ruben. Gou Ruben. Kom met hom. Kom met hom. Hanne. Gaan Joshua.
Clean! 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 Go! Oh, come on! As tyd tref. Ja, daai was nou mooi. Ons was so amper. Lekker Luan! Ja, daai was nou mooi. Go uit, go uit! Lekker Luan! Yes! Ja, man! Nou begin ons. Speel, speel! Speel! Die begin ons rugby speel. Ja, we gaan een choppie. We gaan chop. Chop. Van chop. Nou, hoi! Help jou! Nou, skiet! Verkeerde kant, ek kyk. Ek sê mooi speler die ou. Laat hy. Ek het 3 daai. Hy sê op. Draai loop. Sien jou bal, sien jou weer. Mooi bly. Nou balletjie.